Ons blogger van die week is Ilse van der Merwe van The Food Fox, wat al verskeie pryse vir die kieberkuierplek gewin het. Sy maak vir ons 'n garnaaldis en 'n verfrissende muskadeldrankie. In die aard van die saak het ons besluit om eers keelnat te maak voordat ons met die hoofgereg begin. Hoe dit nou anders? En ons kies vandag om met muskadel cocktails te maak. Muskadel is 'n egte Suid-Afrikaanse wyn en gefortifiseerde wyne oor die algemeen het 'n groot comeback gemaak in die laaste jaar. So jy het nou klaar 'n bietjie muskadel in die glase gegooi. Ons gaan dit nou bietjie optop met soda water. Ons gaan 'n paar arbeie ingooi en 'n paar vars mentblare en dan gaan ons 'n paar blokkies ys bysit. Azai. Mm. Oh. En ons is nou net mooi gereed om te begin kos maak. Perfek. Hier is nou omtrent 1 kg swart tuur garnale vir 'n lekker geroosterde knoffel garnaal resep. Een van die wonderlike goed van garnale is 'n lekker moeitelose dis. Dis net 'n klein bietjie moeite om die dermpies uit te haal en ons gaan dit vinnig chop chop doen. Jy maak 'n klein snytjie met 'n skêr aan die agterkant van die garnaal se rug tot by die punt van sy stert. Jy kan dit nou sien, lê die darmpie van bo tot onder. Jy kan hom baie maklik net uitlig met die klein hoekie van 'n klein vurkie of dalk met 'n tandstokkie. En that's it. Ons gaan nou begin om die marinade bymekaar te sit. En dit is baie eenvoudig. Ek begin met 'n bietjie fyn gemaakte gemmer. Volgende 'n bietjie fyn gekapte knoffel en dan laastens vars rooi fyn gekapte chillies. En dan die laaste ding wat ons ook hier in gaan sit, is vars suurlemoensap. Jy kan solank vir ons van die suurlemoen sny en uitdruk. En ek gaan vir ons van hierdie lieflike koud gedrukte olyfolie ook bygooi. So jy kan vir ons nog 'n bietjie van daai petersilie fyn kap. En ek gaan dit by hierdie marinade gooi. Ons gaan dit net 'n ligte roertjie gee. Jy kan nou net hierdie marinade so lekker bo oor die garnale gooi en as jy so lank vir my kan help met sout en ek sal peper oorsit. En dit gaan nou in die oond in vir 25 minute teen 220 grade Celsius. Die marinade kan 'n paar dae in die yskas hou en kan ook vir vis of hoender gebruik word. Ek skaam my eintlik dood want hierdie is nie die beste tafelmaniere nie. Ag nee, wat is pron etiket ek. Hierdie is vingerkos en dit is deelkos, dis mense, dit is hoe mense eet. Wel, ek is bly om hierdie vandag net met jou te deel. Garnale is deesdae op Sassie se oranje lys. Kook dus liefs met die gekultiveerde soort.